Goeiedag almal. Ons het gister gesels oor hierdie wonderlike uitnodiging van die Here. Hoi halak. O almal wat dors het, kom. Kom na die waters en wie geen geld het nie, kom koop en eet. Ja, koop sonder geld en sonder prys. Wat eintlik daar staan in die direkte vertaling van het Hebreëus is: Kom hier, my kind. Waarom sukkel jy so? Waarom is jy so bang? Kom na my toe, gryp my hand vas. Ek kan jou help en ek wil jou help. Hoi halak is daardie emosionele, hartseer, bekommerde uitroep van die Here. Hy kyk na jou en hy sê: "Ai tog, kan dit wees? Kom na my toe, ek wil jou help." Maar hierdie dringende uitroep van die Here, o kom, hoi halak, word gevolg met die volgende baie belangrike oproep van die Here in sy begeerte om jou te help. Jesaja 55 vers 2 en 3. Luister aandagtig na my en eet die goeie en laat julle siel hom in vettigheid verlustig. Neig julle oor en kom na my toe. Luister en julle siel sal lewe. Nou hierdie vers sê vir ons uitdruklik dat die Here wil hê ons moet suksesvol wees in alles. Jy sal jou in die vettigheid verlustig. Jou siel sal lewe. Maar die Hebreëse woordjie vir hierdie woord luister, luister aandagtig na my, is shama, wat beteken luister aandagtig, luister beplant, luister konstruktief, luister intelligent, luister met die doel om daarop te reageer. Met ander woorde, luister en doen iets omtrent dit waarna jy geluister het. Wat die Here eintlik hier vir ons sê is: Hoi halak el shama. Waarom sukkel jy so, my kind? Kom hier, kom na my toe. Gryp my hand vas, want ek wil jou help. Maar luister aandagtig, beplant en konstruktief na wat ek vir jou sê en reageer dan daarop. Doen wat ek vir jou sê jy moet doen, want dan sal jy die goeie eet en jou siel sal hom in vettigheid verlustig. Ag, hoor wat sê die Here vir ons daar in Psalm 25 vers 12 en 13. Wie tog is die man? Die Hebreëse woordjie vir man is ish, wat beteken 'n kampioen. 'n Kampioen wat die Here vrees, Jareh, wat respek en eerbied vir die Here het. Hy sal hom leer aangaande die weg wat hy moet kies. Hy self sal vernag in die goeie en sy nageslag sal die land besit. Weet, dalk lyk jou lewe soos 'n droë boom met dooie wortels, uitgemergel as gevolg van probleme en omstandighede. Dit is vir jou wat die Here vandag roep en hy sê: My kind, o kom, luister na my. Hoi, halach el shama. Die Here wil net die beste vir jou hê. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.